Welkom by die Wellington Pinksterreeks van 2020. Gedurende die week gaan ons luister na die binnekamergesprek wat Habakuk met die Here gevoer het en gaan jy die geleentheid kry om tot rus te kom, te luister na God se woord, dit te oordink wat jy gehoor het en self met die Here in gebed te tree. Vandag is Dinsdag, die 26ste Mei 2020. En die teks waarby ons vandag stil staan is Habakuk hoofstuk 1 vers 12 tot hoofstuk 2 vers 4. Jy kan hierdie tyd inrig soos dit vir jou gemaklik is. Jy kan saam lees uit jou Bybel en dalk, soos jy luister en in gesprek tree met die Here, neerskryf wat jy hoor. Ek wil jou ook uitnooi om in hierdie tyd van gebed 'n kers aan te steek as 'n teken dat God by jou teenwoordig is. Maak nie saak waar jy is of wie saam met jou is nie. Neem nou 'n oomblik om bewus te raak dat God ons ontmoet en dat hy teenwoordig is in sy liefde en genade. You are my hiding place, O Lord. You save me in my distress. You are my hiding place. You save me from distress. You surround my soul with cries of deliverance. Let every good man pray to you in his hour of need. Flood waters may reach high, but him they shall. Let every good man pray in his hour of need. You are my hiding place, O Lord. You gaze into the secrets of my soul. And cry through the day. I will confess my sin, my guilt I will not hide. I will confess my pride, and God will forgive. So Lord, you gaze into the secrets of my soul. Ons lees vandag Habakuk 1 vers 12 tot 14 en dan hoofstuk 2 vers 1 tot 4. U is tog van altyd af daar, Here. U is my heilige God. Ons sal nie sterwe nie. U, Here, het die Galdeërs aangestel om die vonnis te voltrek. U, ons rots, het hulle die mag gegee om ons te straf. U oë is te rein om toe te kyk, terwyl daar verkeerd gedoen word. U kan tog nie sien dat daar ellende is en niks doen nie. Waarom doen u dan niks aan die trouwelose mense nie,
Waarom bly u stil wanneer slegte mense die vernietig wat beter is as hulle? Hoe kan u mense behandel asof hulle visse is, asof hulle kruipende insekte sonder leier is? Ek wil op my uitkyktoring gaan staan, my plek op die vestingmuur gaan inneem. Ek wil wag om te verneem wat die Here vir my sal sê en wat ek moet antwoord wanneer mense my verwyd. Die Here het toe vir my gesê, skryf wat ek aan jou gaan openbaar duidelik op kleitablette, sodat mense dit sommer in die verbygaan kan lees. Die openbaring geld vir 'n bepaalde tyd. Dit sal gou kom, want dit kom beslis. Jy moet net geduldig bly wag, as dit nie gou kom nie, want dit kom beslis, dit sal nie uitbly nie. Dit is die boodskap. Wie nie reggesind is nie, sal sy verdiende loon kry, maar wie reg doen, sal lewe omdat hy getrou bly. Ons vind Habakuk weer in sy binnekamer, besig om tot God te bid, maar hierdie keer is die worsteling nie met die onreg en geweld van die wêreld nie, maar met die kernvraag van wie God is. Habakuk se klag verdiep, want hy sukkel om te verstaan dat God in 'n wêreld wat reeds so sleg is, meer elende en verwoesting stuur, in die vorm van die Galdeërs. God self word vir Habakuk vreemd. Is dit die heilige, regverdige, almagtige God wat hy leer ken het? Miskien het God in hierdie tyd vir jou ook vreemd geword, dat jy nie verstaan hoekom dinge gebeur soos dit nou gebeur nie. Wat is God se plan terwyl mense swaar kry en hulle werk verloor? Maar in plaas om God te verwerp, gaan Habakuk soos dit sy gewoonte was, en gaan wag op die antwoord van die Here. En God antwoord hard en duidelik vir almal om te sien en te hoor. Habakuk gaan in sy onsekerheid en verslaanheid oor God se aksie in gehoorsaamheid weer na sy binnekamer en wag dat God hom 'n antwoord gee. Ten spyte van sy onvermoë om te verstaan, wend hy homself steeds tot die Here. Hoe lyk jou geloof in hierdie onsekere tye? Hoe sien jy God se hand in hierdie pandemie wat ons tans ervaar? God se antwoord op Habakuk se worsteling is kort en kragtig. Ja, selfs aan ons bekend. Doen reg en bly getrou. Vertrou dat God beter weet. Hoe lyk jou vertroue op die Here in hierdie tyd? Kan jy met 'n opregte hart bely dat hy jou enigste hoop is? Dink bietjie na oor hierdie vraag. Neem nou so 'n paar minute en gesels met die Here oor wat in jou hart gebeur in die lig van die teks en wat tans in jou lewe en die wêreld aan die gebeur is. Dalk kan jy hierdie tyd gebruik om te bid vir die pandemie, dat mense se geloof sterk sal staan in die sekerheid dat God steeds in beheer is en by ons is in hierdie tyd.
vriende, weet dat die God wat jou in hierdie tyd ontmoet het, ook nou verder by jou sal wees. Die ewige God is ons skuilplek. Sy arms is altyd onder ons. Amen.